Bien, hallo. Hallo allemaal. Ik is hier zo met voorwoord aan te zetten vandaag. Ik is baie trots op dat het jarenlang zijn ondervinding gekost en je weet, stukken goedjes. Eerstens in het woord wil ik mijn goede vriend en amper echtgenoot, Frikkie, wat? Ja, Frikkie aan die beeld stel. So kijkers geniet hem. Hij is bling. Right people, jullie weet zeker waarop my kos vir nou vandaan. Dit kom met my ver voorstate. Uit my voorstate kom hierdie resepte uit. Volg my, dan gaan wys ek gou vir julle. Kom volg my. Right, hier is weer vir albei maat. Wat 'n roeptrekker. Hierdie is die skenkpot van Nestel. Kyk dit. Kom albei kom ons kyk gou. Right, kom nader. Kom albei. Wag, kat. Kom albei. Soms kyk goed dit reg. Kyk eens vir die huis. Dis ons het dit buite gewonder gespan. Die goed is blou. Dit moet nie blou wees nie. Right, ja maar, Jonas, wat? Ek het baie roos, hierdie goed is positief gedruk. Volgriep. Ja, dit is volgriep. Hierdie is 'n alkaliese toets wat gedoen was. Okay, ja, jammer kykers, ons gaan nou advertensie breek. Ons gaan advertensie breek want baie wiel dog. Hierdie goed is volgriep. Ons is jammer oor.